Morning. Is he really the one that you need this morning? If he is the one that you need this morning, then you will draw closer to him. Push in, push through, push in, push through. You need to come closer to him. God says, I'm inviting you closer to me this morning. Come up closer, come up higher. I want you closer to me this morning. I want a fresh touch for you. I have a fresh touch of you this morning. I have a fresh touch for you specifically this morning. But I need you to come up. I need you to come step out. I need you to draw closer to me. Holy, holy are you, Lord. Holy are you, Lord. Holy are you, Lord. I need to take you where the carnal can't take you, the flesh can't take you. I want you to come up higher. I need you to come into the spiritual realm. I need you. I need you higher. I need you where the thing around you will not influence you. I need you where I want you here with me. I want you here with me. That the things of the world won't disturb you. Thank you, Lord. Yes, Lord. More of you, Lord. The sins of the world does not influence you anymore. The sins of the world must evaporate before you. The sins of the world must disappear before you. I want to start a new hunger in you, a new hunger that you won't understand. I need you to be so hungry for me, says the Lord, says the living Lord. The living Lord wants us, is hungry for you this morning. Thank you, Lord. Praise your name, praise your name. We worship you, Lord. Praise your We name, worship you, we praise you, Father. Worship, Almighty, Almighty God. Almighty God. Robo charabanda ribanda ribota. Press in, press in. Charabanda ribanda. Press more, press more. Rikataranda ribanda ribanda. It's inside of you. It's inside of you. Ribanda. The spirit within. The spirit within. Robaba. We had the key. You had the key. You had the key. You can unlock this morning. Roba taraba tarabanda ribanda. I praise your mighty name. The spirit in you. The Holy Spirit in you. Ribadanda danda ribot. Robo babanda ribocho. Rocho robocho robocho. Risikataranda ribondo, ribocho robondo. Praise in, praise in, praise in. Yahweh, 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 Elohim, Roba Charabandari. Holy Spirit, Holy Spirit, call out for the Holy Spirit. Cry out, scream. Roba banda ribanda ribanda ribocho robocho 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 ribanda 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 ribanda. Oh rabacha rabanda. Call in, call in, call in. Roba banda ribanda ribanda. Can you tarry with me for an hour? Can you pray for an hour in the Spirit? Rikatarabanda. Can you pray for an hour in tongues? Can you pray for an hour in tongues? Can you pray in the Spirit? Press in, press in. Robocho robocho rabatiriba. Kisienda ribondo ribanda ribocho. Rikatarabanda ribocho robo. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. Yes, Lord. We need Bible reading in the morning is not enough anymore. We need you, Holy Spirit. To read your Bible is not enough anymore. I want you closer. I want your flesh. I want your bones to cry out to me. I want a new hunger in you that not the Bible can feed. I want a new hunger in you that the Spirit must feed. I need a new hunger in you that your bones will cry out to me. I need your flesh to cry out to me. I need your blood to cry out to me. I need a deeper level with you. I need you to come closer to my son. I need you, Father. I want you close to me. I want you with me. I don't want you at a distance. You need you. I want you. I want you. I want you. I want to give you the fullness. I want to give you the fullness of me. Yes, let's press in this morning. The fullness of God Almighty. We need you, Lord. If you taste me, we need you, Lord. We need if you taste me, you will never turn it back again. A taste of me this morning. A taste of me this morning, says the living God. A taste of me this morning will change your life forever. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. We need you, Lord Jesus. We need you. South Africa needs you. We need you, Lord. We confess before you. We bring our sins. We bring our transgressions. We bring the iniquity. Everything before you. We are only earthen vessels. We are earthen vessels. We cry out to you. But the Spirit in us, is calling out. They are calling out now for the revelation, the revealing of the sons and the manifestation of the sons, manifestation of the sons, in spirit and in truth, not in soul, but in spirit, spirit and truth. Let the Spirit come and pray. Let us pray in tongues. Can you pray with me in tongues for an hour? Are you ready for the next level? Are you ready for the next level with me, says the Lord? I want you to get out of the flesh. I want you to get out of your body. I want you to get out of the school that you're busy with. I want you to get out of your mindset that's keeping you, that's holding you, that's keeping you back in life. I want you to get out of this mindset of this world. Come out of the way. I surrender my soul. I surrender my soul. I give up my soul unto you, Lord Jesus Christ. I give up my will to you. I surrender my will to you. I die so that you can live through me. Yes, Lord. Make a legal declaration this morning. Say, Lord, I surrender my will to you. I surrender my will to you. Will is your soul, part of your soul. I surrender my soul to you. Lord Jesus Christ, I put you, you are on the throne of my life. You are on the throne of South Africa. We come and confess over this nation. We come and confess over this nation of South Africa. Idolatrous nation, adulterous nation, innocent bloodshed, shedding innocent bloodshed through abortion nation. Lord, we come before you and we cry out. We want to encounter you, Holy Spirit. We want to come closer to you. A hunger for more, Lord God. We know there's more in you, Lord. There's more in you, Lord. We want more, Lord. We want more of you, Lord. Press in, press in, press in. I need you to experience my spirit. You pray in the spirit, but you have not experienced the spirit of me. You have not experienced the true spirit of me, the reviving spirit, the changing spirit. I need you. I want you to experience my true spirit, the spirit that will change everything, the spirit that will make you hungry for me, the spirit that will pump in your veins, the spirit that will go in your bones. The spirit that will make you hungry for me, so hungry for me that you won't depart from me. Let's give praise. Let's worship Him. Let's worship Him. Let's worship Him this morning. Let's praise Him more. You need Him more. Jesus Christ, He's your Lord. He's your Messiah. I praise your mighty name. I praise your name, Lord. I praise your name, Lord. Seek Him. Cry out for Him. Seek Him. Cry out for Him. More, more, more. Rotarabasienda ribondo. Ribotarabasienda. Glory, glory, hallelujah, glory, glory, glory. Seek Him, seek Him. Rotarabasienda ribanda ribanda. Rotarabasienda ribanda ribanda. Rotorobacharabanda ribanda ribanda ribanda. Rotorobosienda ribanda. Praise Him, praise Him, praise Him. Holy, holy are you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Let your wind come. Yes. Let your wind come. Move in our midst. Move in our midst this morning. Holy Spirit, we need you more than ever. We need you more than ever. We need an encounter with you. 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 I praise your mighty name, Jesus Christ. Spirit, soul and body. Spirit, soul and body. Spirit, soul and body is not enough. Spirit, Holy Spirit, and supernatural is what you need. Father, we need the supernatural. Father, we need to step out of our boats. We need to step out of our shoes. We need to run away from our own shoes, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. Yes, Father, we want you. We need you, Lord. We need you like never before, Father. Father, a touch. Call out. A touch is not enough, Lord. We want more, Lord. We want more than just a touch. We don't need experience. We want a life change, Lord God. Yes. A supernatural life change, Lord God. A touch is not enough anymore, Lord. Father, we live in this world, but we're not from this world. Yes, we want to walk like you, Lord God. We are your children, Father God. We deserve better. We are better. We want to see a difference in your kingdom, Lord God. Not on this world, in your kingdom. Your kingdom, Lord, is what we said. We need your kingdom. We want your kingdom. We are your heirs, Lord God. We are your sons. We want more, Father. Yes, we want more, Lord. Never a thought or quiver alone of any kind. But even then, surrounding not even for Holy, holy are you, Lord. Yes, Lord. Yes, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Do you know that you are still captive in your religion? Do you know that you are still caught up in your own ideas? Do you know that you are still in your own mindset? Do you know that you are not free? You are not free to walk with me because of your religion, because of your mindset, because of the ways you grow up, because of the ways you are used to. I'm not in the natural world. I'm not in the religion. I'm not in the normal things, says the Lord. I need you to think beyond that. I need you to come out of that. I need you to get free from that. From that keeps you in this world. I need you to come out of this world to see the supernatural. If you sit with the religious, you will stay religious. I need you to step up. If you want the supernatural, I want you to walk with those that walk in the supernatural. If you want more, I want to give you more. If you need more, I've got plenty more, says the Lord. The Lord wants to give you this morning, but you have to draw closer to Him. You need to step over. You need to step in. You need to draw Him closer to you. There's a new level. There's a new level. We can't stay in this level. We can't stay where we are. You won't survive this phase that's coming. You won't survive if you stay carnal. If you stay in the flesh, you will not survive the season that is coming, says the living God. If you want to live, you have to die. If you want to live, you have to die. Dying of self. Die of self. Lay down your life. Lay down your life. Confess it before the Lord. He is your Lord. Confess to one another. It's about sin. He's calling sinners to repentance. He's calling sinners to repentance. Praise your mighty name. Praise your mighty name. Praise your mighty name. Roko chorobatarasienda ribanda. Ro charabasienda ribanda ribanda. Ro chorobosienda ribanda. Roko chorobo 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 shibara. Praise your name, praise your name. Holy, holy are you, Lord. Holy are you, Lord. Holy, holy, holy. Holy are you, Lord. Let's praise Him, praise Him, praise Him. Do you know that there's another level? Do you know that there's a level where you won't be bothered by the sinners anymore? That sin won't bother you anymore. That That you will be so full of me, so supernaturally that the influence of this world won't impact you. The finances of the world, the sins of the world, the iniquities of this world will not even affect you. When you walk with me, when you are hungry for me, when you are entering in this new level, if you come closer, to me, you will experience something that you never thought is possible. The impossible will become possible. Yes, the unseen will happen with you. I'm not talking about healings. I'm not talking about devils that will flee. I'm not talking about demons that play on this earth. I'm talking about supernatural things that will happen with you if you draw closer to me. Thank you, Lord. Praise your name, Jesus. Praise your name, Jesus. Lord the Messiah. Lord the Messiah. We need you. We need you. Yes, Lord. Yes, Lord. Ribondo ribanda ribanda ribondo ribanda ribanda. Thank you, Lord. Hunger, hunger, hunger and thirsty. More hunger, more hunger, hunger and thirsty. Let us praise Him. Let us praise Him. Let us praise Him. Let us praise Him. Let us seek His face. You can just make a mind change this morning. You can just change your mind that the world that I'm living in is not everything. The world that I'm living in at the moment is not everything. If you can just change your mind and know that there's a supernatural world. There's a world with the Lord. There's a supernatural world out of this world. And you can walk in this world, but be out of this world. There's a better life. There's a supernatural life. We praise your mighty name. We want the better life with you, Jesus. We need the better life with you, Jesus. I want it, Lord. I need it, Lord. I want to rule and reign with you, Lord. To be a Christian, to be a lukewarm Christian is not good enough anymore. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise your name. Praise your name, praise your name, praise your name. Let's praise in the Spirit. Let's praise in, praise in. Risikatarana ribanda. Rochorobotarabanda ribanda ribanda. Rokochorobochorobo. Father, we praise you for this morning. Holy Spirit, we exalt you, we give you the praise, we give you the glory, we give you the honor. All about you, Lord. All for you, Jesus. Ropa banda ribondo ribanda ribanda ribanda. Rocharabasianda ribanda ribanda. Rochoru. Yetarabasianda ribanda. Robo banda ribondo. Yes, kochorubu chorubu. Rochorubu chorubu chorubu chorubu. Praise your name. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for this morning. Father, we lay ourselves down before you, our bodies as a living sacrifice. We confess before you, Lord, before heaven and earth, everything that is in us that is not from you. Our hidden sins, our transgressions and iniquities. We bring everything before your throne of mercy and grace, your love and your goodness and your kindness. Father, we pray this morning the blood of Jesus Christ over us. Father, I pray that the Holy Spirit will come and lead us in spirit and in truth this morning. Let your word come and divide. Let your word come in us as a double-edged sword this morning and come and divide. Let the word come and cut and divide between spirit and soul. Therefore, we confess this morning, as we confess, Lord, we give our soulish mind to you. We give our will to you. I surrender my will to you. Everything that is carnal, Lord, I put it aside and I ask, come and burn out all the wood, hay, and the stubble out of us. Father, we pray, Holy Spirit, that you will come and lead us. You will pray, you will intercede through us this morning. Let your fire come in this place. Let your fire come and burn out everything in us that is not in you. Father, we pray that you will come and cleanse our mind through the Holy Spirit and through the blood of Jesus Christ. Put our hearts, open our hearts that we receive your word as the seed, uncorruptible seed this morning, so that enemy had no legal right to come and steal. When your fire is around us, and we praise your name, we give you praise and honor. We give you praise, we give you glory, we give you honor in the mighty name of Jesus Christ, Lord and Messiah. Hallelujah. Sometimes when you just feel the flow of the Holy Spirit, you don't want to stop or start, or you don't want to minister, because sometimes you can go from spirit into the carnal, into the flesh. Jy kan maklik oorgaan in die vlees. Kom ons laat net die Heilige Gees toe om te bedien. Heilige Gees, Holy Spirit, Lord, let your word be sanctified. Sanctify our lips, my lips, everyone that will come and speak, testify. We surrender completely to you. We give this nation, South Africa, to you, Lord. You just call us to be obedient servants in this hour for this nation, for Africa, back to Jerusalem. You have died for mankind. The redemption price that you paid was for each and every one. But now it's the time and the hour and this season. Chris, sit net Willie se mic aan. Rubu, ek glo hy het 'n woord. Rubu. Thank you, Lord. Thank you, Father God. I feel like God said this morning, He got so much for us in store, and it can happen before the end of 2025. And last night when I look at my phone on YouTube, when I saw what's going on in Johannesburg, I don't know, I was just switched on to that. And there was such a so barbaars besigheid wat daar aangegaan het. Hulle loop na hulle eie mense toe, die mense, dan ruk hulle goed uit die straat uit en verniel hulle goeders waar hulle horlosies, hulle 'n besigheidjie begin. Daar's geen genade meer nie, niks. Daar's geen respek nie, daar's niks. Ek sê vanmôre vir God, Abba, Papa, Vader. En soos wat ek met hom gepraat het, het ek die woord oopgemaak. En soos julle weet, ek maak net die woord oop, ek kyk nie, ek wil nie 'n vers wees, niks weet nie. Ek maak net die woord oop en elke keer maak ek nog korrek op dit oop. Maar Papa, Vader, wil ek moet oopmaak. Hy gaan dinge begin verander vir ons. Dinge gaan verander. Dis al wat ek kan sê. Ek kan nie sê moeiliker of makliker nie. Maar hy gaan dinge verander. Hy gaan Suid-Afrika gaan hy draai, want hy is nie onder God se regering nie. Thank you, Lord. Dankie, Here. Thank you, Lord. Dankie, Jesus. I just experienced, David, that the word that's going to be released this morning is not for the multitudes. Want dit is hoekom daar min is hierso. Want partykeer het Jesus het hy 'n woord gebring en dan het hulle gesê, maar hierdie woord is te hard. Jy moet my vlees eet en jy moet my bloed drink. Want gesê, maar hierdie woord is te hard, en hulle het omgedraai en hulle het weggestap van hom af. So dit is wat in die laaste dae gebeur as ons die woord in gees en in waarheid gaan bedien. Ek wil vir julle wys, verlede week, julle weet, by Athlone, en die boodskap vanoggend gaan oor, hoekom is daar nog nie verandering in Suid-Afrika nie? Hoekom gebeur dit nog nie? En ek wil gou vir julle wys, verlede week by Athlone stadion met Angus daar in die vlakte. En dan ek gaan twee video's, ek gaan 'n video wys 17 sekondes en daarna wys ek julle 'n foto en dan sê julle vir my wat julle sien. Ek sien julle intercessors, né? Okay, julle sien die intercessors. Okay, nou sien julle al daai intercessors is vrouens. Okay. En daarna die queen wat hier saam met ons bid partykeer, sy was daar, sy stuur die foto. Die oomblik toe sy die foto stuur, toe weet sy nie wat ek eintlik raak sien nie. Okay, daar is die geestelike leiers by mekaar. Okay, wat doen die vrouens? Wat doen die pastore? En die oomblik toe ek daai kry, toe wys, hulle sit daar met 'n bord snacks. En ek het nie 'n probleem as jy snacks eet nie, maar daar's 'n tyd om dit te eet en daar's 'n tyd om te intercede. En in Suid-Afrika, ongelukkig, en hierdie is, onthou, die grotendeels is die breingemeenskap. Ek sê vir julle, in die Afrikaner gemeenskap is dit nog baie erger as dit. Christie, Wilbur, jy kan daai souking so saggies aansit. So uit hierdie uit begin die Heilige Gees te bedien, en die woord wat ek vanoggend wil bring, die laaste 2-3 weke, ek wil net eers begin om te sê, en ek het net genade, want na 33 jaar, wat ek totale oorgawe gegee het, my hart vir Jesus Christus gegee het, na 33 jaar, voel ek nou leer as ooit. Ek voel net soos 'n empty vessel. Ek voel leeg. En dit voel net vir my, daar's niks in my nie. En ek stuur 'n video van 'n Nigeriese pastoor intercessor dame. Nou, in die Afrika het jy twee dele. Jy het van hulle wat dit vir geld doen, en jy het 'n deel van hulle wat committed is. En die leiers in Afrika wat committed is, wat hulle doen, kan ons by gaan leer. En ek stuur 'n klip vir Kobus Tron, hy is Woensdae in die disipelskap, hy is by Divine Restoration. En net om vir julle vinnige agtergrond van hom te gee, hy is daar saam met Prophet Elizai. Kobus bid, kom ons noem dit gemiddeld, in die hospitale per maand. Dis sy hart en sy roeping, sy calling, om hy het 'n gawe van genesing. Hy bid gemiddeld vir tussen 500 en 1000 mense 'n maand. Hy sê eintlik vir my, bid vir 1000. En ek stuur vir hom hierdie klip, 'n video, en hy kyk daarna, en toe hy klaar daarna gekyk het, toe stuur hy vir my boodskap terug. Hy sê vir my, Ek voel soos 'n leë blik wat net dong, dong, dong maak. Hy sê ons skiet ver te kort. En hierdie is 'n man wat vir 1000 mense 'n maand bid. En deel van dit is wat ek vir julle wil wys is die Heilige Gees, ek vertrou, he's going to show us the pattern this morning of worship and also of interceding this morning, Davey. So what happened is, if you look at the tabernacle and the tabernacle on the outside, there's a pattern and there's a flow. So hierdie wat buite staan, it's not Old Testament. So Moses received the pattern from God in heaven. So dit wat jy hier sien, was reeds in die hemel gewees. So in hierdie patroon, sien julle daar staan enter. Dis die hek. So who's the gate? Who's the door? Jesus Christus is die deur. So everyone, die man op die kruis, wat confess, wat bely and believe with his whole heart, belong to Jesus Christ. Elkeen wat hom met hulle mond bely en hulle hart glo, behoort aan hom. Nou, ek het statistieke gaan trek, daar's 8.1 biljoen mense in die wêreld. 8,100 million. 32% is Christen in naam. 32. Dis 2.4 biljoen is Christene. Nou in daai 2.4 biljoen het ek gaan kyk, as jy gaan soek hoeveel is wedergebore Christene, dan is dit minder as 'n biljoen. Hoeveel is geesvervuld? Hoeveel stap met die Heilige Gees? So elke keer as ons dieper gaan, so as ons na hierdie patroon kyk, word hierdie ingang word elke keer nouer, tot jy is waar God se teenwoordigheid, sy Shekinah glory is. En dis eintlik wat ek vanoggend wil oor praat en deel. So kom ons sê hier voor, daar wat eers tussen nommer 1 en 2, tussen nommer 1 en 2, is daar ongeveer meer as 2 biljoen Christene in naam. Ek weet nie of almal gered is nie. So die moeilikste deel om te doen, is om by die nommer 2, daar by die bronsaltaar, dit is die kruis, om daar te kom en verby te gaan. Want dit is 'n daaglikse proses. This is daily. You have to take up your cross daily. So jy moet jou wil neerlê daagliks. So die woord sê, dis nie meer ek wat leef nie, maar Christus. So om jou wil neer te lê, beteken dit, as hy vir jou sê, opdrag, wat is in jou boekrol, gaan bid, gaan doen hierdie, gaan doen daai. Hoe gehoorsaam is jy aan dit? Of is dit maklik om bietjie later te lê, of is dit maklik om nie soontoe te gaan en jou taak? Hoeveel van ons dra die evangelie uit? Hoeveel van ons getuig? He called us to be witnesses. So in daai, dan gaan jy na die koper waskom toe. Sien julle daar by 3? Julle kan nog gaan kyk daar buite as ons uitgaan. There's a bronze lever. So jy speel jouself in hierdie koper waskom. En soos jy jouself speel in hierdie koper waskom, moet jy self na jouself kyk. Naderhand moet jy nie self sien nie, maar jy moet Christus sien. So that is the flow and the pattern. Nou, die probleem is, there's a price to pay. So, salvation here is a free gift. Stem julle saam? Redding kom deur die geloof. Dis 'n gratis geskenk. Maar om die krag van die Heilige Gees te ontvang, kom nie net van self nie. To have an encounter with the Holy Spirit gaan jou 'n prys kos. Vir baie jare Het ek nie na die generals. Wie van julle het al geleer of gelees van God's generals wat in herlewing plaasgevind het in die laaste 400 jaar? Wie van julle? Daar's 'n boek oor dit wat ek is nou wat is sy naam, Richie? Ja, Robert Larden. Hy het 'n boek geskryf oor God's generals. Jy kan dit op YouTube kyk en dan gaan jy dit kyk. Ek het dit vir 33 jaar het ek dit nie bestudeer nie, want ek het gevoel ek wil in die woord, Heilige Gees, wys wat sê die woord vir my. In die laaste 6 weke, toe kom Andrei en hy sê, hier gaan 'n verandering plaasvind. Net hier, there's a change that's going to take place. House of Bread, Bridal Chamber. En ons sien net elke keer. En die ander ding is, die boodskap van vanoggend is so, ons is nie daar om mense uit te nooi om in deel te wees hierin nie. Asseblief, bly weg. Ons moedig jou eerder aan om weg te bly en julle gaan sien hoekom ek so sê. Want dan weet ek, die wat wil kom, gaan vra, kan ek nie deel wees nie. Jy weet, as jy kyk na secret societies in die wêreld, kan jy nie net gaan nie. Jy moet 1 of 2 of 3 ander eers innooi. Daar's orde en reëls en mense wil betrokke wees, want dit is nie maklik om daarin te kom nie. Het julle al agtergekom? As iets gratis is, dan wil jy dit nie hê nie. As iets vir jou gegee word daar, maar as jy weet dit gaan jou iets kos om dit te kry, dan wil jy dit meer hê. So ons moet op die plek kom wat ons so smag na Christus, dat dit moeilik is om daarby uit te kom. Ons moet dit moeilik maak om vir ouens te sê, jy kan nie deel wees nie. Want jy moet so begeerte hê om by hom uit te kom. En hoekom ek dit sê is die volgende, ek gaan vir julle wys. In Jesaja 32, vers 15, praat hy sê, until the Spirit be poured upon us from on high, and the wilderness be a fruitful field, and the fruitful field be a field be counted for a forest. Hy sê, until the Spirit. Met ander woorde, daai woordjie until beteken, totdat die Heilige Gees, until the Holy Spirit is being poured out, nothing in South Africa will change. Ek praat van nie in gemeentes, Heilige Gees uitstort hier, dan gaan jy huis toe, volgende week weer. Ek praat van the Holy Spirit, 'n encounter, wat in Wallis gebeur het, wat in Londen gebeur het, wat in Azusa Street. Toe ek die eerste keer in 92 in die AGS kom, toe vertel hulle my van Azusa Street. Nog nooit van dit gehoor nie. Toe hoor ek daar 'n herlewing. Hulle het so gepraat oor Azusa Street, dat hulle het vergeet wat nou moet gebeur. So in hierdie wil ek vir julle wys in Mark, Luke 24, 48, 49. Gebeur daar iets voordat Jesus opvaar? Luke 24, 49. Voordat Jesus opvaar, kom hy en hy gee vir ons 'n belofte. Hy sê, and behold, I will send the promise of my Father upon you. I will send the promise. But tarry in the city of Jerusalem until. Sien julle daai twee woorde? Tarry and until. Nou ek het, die Afrikaans sê, gaan wag. Nou as iemand vir jou sê, gaan wag, wat beteken dit? Spreekkamer, jy gaan wag daar en totdat jou beurt is. Gaan wag. Maar die woord tarry het 'n baie dieper betekenis. Katizo. Daai woord katizo beteken nie net 'n expectation nie. Daai woord katizo beteken ons moet die volgende: you have to come to a place of rest, authority and intimacy. So jy moet in rus gaan, maar in daai plek wat jy ingaan, hoe langer jy wag, hoe groter raak jou autoriteit. Het jy al agtergekom, as jy in die weermag is, jy stap in as 'n troep, maar hoe langer jy daar is en jy deur die rankings gaan, hoe hoër word jou rangorde. Nou in God se koninkryk werk dit dieselfde. Hoe langer jy tyd in sy teenwoordigheid spandeer, want jy koop die tyd uit. And time is a commodity. Tyd is geld. It's a commodity in the spirit. It's authority. The more you spend time in the spirit, the more you pray in the spirit, the more you started to pray, the higher the authority will start to become in you. So wat Jesus vir hulle gesê het is, gaan wag daar. Gaan wag in die bovertrek. Hy sê, behold, I'll send you the promise of my Father, tarry in the city until you be endued with power on high. So gaan wag totdat die Heilige Gees uitgestort word op julle. Nou die tydsduur wat hulle gaan wag het, was 10 dae. Maar hy het nie gesê dit gaan 10 dae wees nie. Dit kan langer gevat het. Dit kan 12, 14, dit kan 21 dae gevat het. Maar hy het gesê, wait and tarry until, en toe word dit uitgestort. En ons weet net, ons lees wat die woord sê, tonge van vuur, en hulle is bekragtig, en hulle het ingegaan, en Petrus wat hom eers verloon het, was bekragtig met die Heilige Gees, dat in sy lewe was hy onderste bo gekruisig, en sy lewe het nie meer in hom behoort nie. So in hierdie selfde plek, gaan kyk ek presies wat in die tyd gebeur het, in God's Generals, en ek wil dit 'n paar goed met julle deel. So die eerste kerk het in die upper room gaan wag. Maar daai wag het die volgende ingesluit. They started to pray, and they started to pray, and they started to pray. Hulle het begin bid, en hulle het begin bid, en hulle het begin bid. Ek kan vir julle sê, jy kan 'n meeting uitroep. Ek onthou in 92 het ons 1000, 1200 mense op 'n Sondagoggend, Sondagaand diens gehad. Maandag aand 5 uur in die gebedstoring was daar tussen 5 en 10 mense gewees. En dit is die verskil tussen jou siel en jou gees, want jou siel onderdruk jou gees to press in. Want jy moet deur dit gaan. Ons het vanoggend net 'n ervaring gehad. Ons het 40, 45 minute het gesê, kom ons bid net in tale. En in 45, van 5 uur af tot 5:45, het julle gevoel, daar's 'n teenwoordigheid besig om in te kom. Sometimes you have to pray for at least an hour before parts of your flesh will just start to come down. So jy gaan partykeer 'n uur bid, partykeer 2 ure, dan gaan dit eers afkom. Hulle sê die gemiddelde geestelike leier, ek praat nie van gemeentelede nie, die gemiddelde geestelike leier in die Weste bid 5 minute op 'n dag. 5 minutes. En dit is nie, dis die statistieke wat hulle gaan vra vir pastore en leiers in die wêreld. Jy sien wat gebeur na 10 dae. When the power of heaven comes down, there's a unlocking. Daar's 'n sleutel wat gebeur in gebed. Wat die woord. Die sleutel vir Suid-Afrika lê in die volgende. Dit lê in tarry. Wag totdat die krag afkom. Ek praat nie van 'n crusade wanneer Israel gaan beweeg, wanneer Israel bedien en die Heilige Gees beweeg in en 1000 of 2000. Gisteraand 2 aande terug in Bultfontein, seker 2000 van hulle. Die hele, dit lyk of die hele dorp daar is. Ek moet eintlik die foto's vir julle wys. En dis net so in Suid-Afrika, David, that the black people are much more hungry than the white people in South Africa. The black people, all of them, the whole town was there. Even the Sangomas, everyone went to the crusade. They have to walk to that place. Sometimes taxis. Maar ons het dit verniet, motors, brandstof, alles. We are more privileged, but there is no pressing in. En na die Heilige Gees uitgestort is in die bovertrek, het dit aangehou vir 150 jaar. En toe daai generasie, jy sien what happened is, when that generation dies, wanneer daai generasie sterf, dan gaan die Heilige Gees en hy verlaat, hy gaan op. As daar nie iemand is wat oorvat en aangaan met dit nie. He just depart. En ons het dit baie al gesien in die Ou Testament ook, wanneer die Shekinah net uit, wanneer hy die tabernakel verlaat het. En vir 1500 jaar daarna gebeur daar niks. Hulle noem dit the Dark Ages. Het julle al gehoor van the Dark Ages? En die papacy, die Roman Catholic Church, het ingekom en hulle het basies oorgevat. En in die 1700s kom daar 'n man in met die naam van John Wesley. Wie het van hom gehoor? Want hy het 'n broer gehad, Charles Wesley, en hulle was 5 mans gewees, 5 studente. En ek sien 'n pattern wat gebeur. En John Wesley het Anglican groot geword en hy gaan Amerika toe en hy kom in aanraking met 'n Moravian preacher. En hy ontvang 'n woord to call sinners to repentance. En hy kom terug in Amerika, ag in Londen, en hy besluit he's gonna tarry and he's gonna pray until the Holy Spirit will come down. En hy begin met 2 ure 'n dag. En toe 3 ure 'n dag met 5 studente, net 5. Hulle bid van 5 uur die oggend tot 8 uur die oggend. En dan vas hulle op Maandag en dan Vrydaande het hulle tarry nights, net 5. From 9 o'clock in the evening till 5 o'clock in the morning. Dan bid hulle. Een keer 'n week. En ek dink hulle het dit vir 2 jaar gedoen. Nou ons is nou al vir 10 jaar hierso in gebed. En ons is in die oggende 5 tot 7 hier. Maar ons kom op 'n plek wat ek voel, we have to move in deeper. Ons moet dieper ingaan. We have to move in closer to God. Dis hoekom ek sê, wat is die prys wat jy bereid is om te betaal? En ek begin dit met die 5de deel, met Willie, met Chris, met Barend en met Andre Barend, so ons 5 is hier. Ons is elke oggend van Maandag af hier. En die Heilige Gees begin ons wys, Ons moet in vas ingaan en dan moet ons in tarry begin ingaan. Nou ek sê vir julle hier waar ek is, jy kan dit nie uit jou eie krag uit doen nie. You cannot do it on your own. Dis net genade. So dis die woord wat ek kry. You have to move in and then you have to tarry. So wat gebeur is, hierdie John Whitfield en Charles Whitfield en Charles Wesley en Frans Asbury het so increase, hulle het so vermeerder in hulle gebed, tot op 'n dag, en toe kom die Heilige Gees en hy word uitgestort in 'n vertrek waar hulle was. Maar hulle het vir 2 jaar het hulle daar getarry. En die oomblik toe die Heilige Gees uitgestort word, toe gaan hulle 5 die Sondag in die Anglican Church in waar hulle altyd was. Hulle gaan met die krag van daai Heilige Gees in waarvoor hulle 2 jaar gebid het. En die oomblik toe hulle die Sondag ingaan, hulle sê toe begin die mense somersault daar binne. In die gemeente begin in tale praat en die Heilige Gees breek uit. En die priester maak hulle almal stil en hy sê, hulle moet uitgaan, en hy sit vir Wesley uit en hy sê, hy is die oorsaak van dit. Hulle is besig om 'n demonic spirit in die gemeente in te bring. Wesley gaan, en sy pa was ook 'n priest of 'n minister in die kerk, en sy graf is buite die gemeente, en hy gaan staan op sy pa se grafsteen en hy begin te preek. Hy sê, hier kan julle my nie verwyder nie. En 50 staan om Wesley en hulle raak 100. En hulle raak 500, en hulle raak 1000, en hulle raak 2000. En almal staan om die grafsteen en niemand is binne in die gemeente nie. En die persoon wat hom uitgesit het, die priest gaan kom na hom toe, hy vra vir hom, wat doen jy? Hy sê, the Holy Spirit set me on fire. Hy sê, and the rest of the people just look at me while I'm burning. So daar's 'n krag van die Heilige Gees. En in hierdie begin hulle uitgaan in Londen en hulle begin in die stede te gaan. So van Londen af beweeg hulle, en daar's 'n persoon met die naam van Jonathan Edwards, wat hoor van wat gebeur in Londen. En hy gaan oor, hy stuur 'n brief vir Wesley, hy sê, kan jy nie kom besoek nie? En Wesley sê, ek gaan vir dinge stuur. Ek gaan vir George Whitfield oorstuur na julle toe, om julle te gaan besoek. En Whitfield kom daarin, hulle sê, wat doen julle daar? Hy sê, tarry until. En hulle begin gebedsaltare te vorm. En in die gebedsaltare begin hulle te bid. En hulle begin ook met 5 mense wat daar begin bid. En hulle begin bid 2 ure, 3 ure, 5 ure 'n dag. Jy sien, daar's 'n sleutel wat gebeur. As jy vir so lank bid, dan kom die glorie, the glory of God, heaven invades the earth. En die probleem in Suid-Afrika is, ons is nog nie op 'n plek where heaven invades the earth nie. Ons is nog nie op daai plek nie. So hulle gaan op hierdie plek in, en Edwards begin, en hy gaan bring 'n boodskap, en die boodskap se naam is Sinners in the Hands of an Angry God. En daai boodskap gaan val hulle op hulle aangesig neer, en hulle begin te weep en te gnash. Hulle begin te ween voor God oor hulle sonde. En die vuur word aangesteek daar en dit gaan in Amerika in. In die oomblik toe daai generasie uitsterf, toe is daar nie iemand wat kan aangaan nie. Toe hou dit op. En 150 jaar daarna is daar 'n persoon in Wallis met die naam van Evan Roberts. Wie het al van hom gehoor? Evan Roberts in Wallis. Hulle het dit genoem The Welsh Revival. Evan Roberts was 13 jaar oud. He was 13 years old when he received a vision, or when he received a word from God about the revival. Om te dink, 'n ouetjie in standaard 5 ontvang 'n woord van die Heilige Gees om te bid vir herlewing. Then he started to pray from the age of 13 until the age of 26. Vir 13 jaar. Van 13-jarige ouderdom af. 'n Uur 'n dag. 2 ure 'n dag. 3 ure 'n dag. 5 ure 'n dag. En so begin daar mense by hom aan te sluit. Op 26 kry hy 'n groep van studente, jong studente, wat by hom aansluit. Ek dink dit was ook 26 studente. En hulle begin meer te bid, en hulle begin meer te bid. Hulle bid ten minste 5 ure 'n dag. Hy bid 8 ure 'n dag. Nou ek sê vir julle, ek het nou die dag met Israel gepraat. Hy sê, he's praying 3 hours a day in tongues. Wie van julle het al, ons het nou 45 minute hier gebid. To press in for 8 hours a day. Is daar geen ander opsie op 'n tyd until the power will come down. En die Heilige Gees se krag kom af. En hy kom vul Wallis op daai stadium. En hulle gaan uit en hulle gaan in dorpies en in stede in. Nou julle kan dit gaan lees. Ek sê net vir julle wat ek raak lees en wat ek gehoor het. 6 maande nadat die Heilige, hulle sê almal in Wallis, all the people in Wales surrendered themselves to Jesus Christ in that time. Almal. In Scotland Yard stuur hulle, die polisie stuur uit na Wallis toe. Hoorie, ons hoor niks van julle nie. 6 maande laas iets van julle gehoor. Geen verslag van julle gekry nie. Waarmee is die polisie besig daar? En hulle reply terug, they started prayer groups in Wales. So uit daai selfde plek van hulle, die sokker, ek het dit nie geweet nie. Die Premier League kon nie daai jare gewees nie. Ek dink dit was die FA Cup, Grant en die FA Cup in daai jare wat gespeel het. Vir 2 jaar was daar geen sokker aangeteken in Wallis en in Engeland nie. Vir 2 jaar. Al die stadions is gevul met herlewing. Al die kroë, al die besighede wat drank verkoop, het toegemaak. Dit is seker die grootste herlewing in die laaste 400 jaar wat daar plaasgevind het. So van Evan Roberts af gebeur dieselfde. Van hom af het hy Amerika in die nuus gehoor. Hulle stuur iemand oor en hulle hoor wat het gebeur daar. So nou moet ons weet, dis 150 jaar later in Amerika. Maar ek moet hierdie vir julle deurgee dat julle dit kan verstaan. Daar's 'n persoon met die naam van Charles Parham in Amerika. Hy opens a Bible college. in Kansas. And they started to teach about the gifts of the Holy Spirit in the Bible college. Maar in daai selfde tyd word net, there's only white people that was allowed in that Bible college. Because there was a law, they call it the Jim Crow law. Wie het al van dit gehoor? Het jy al gehoor van dit, Davey? The Jim Crow law. Ons dink apartheid was eerste. So there was a law called the Jim Crow law. And under that law there was like 26 divisions, subdivisions. So if you were black, you have to be in your house at 6 at night. If you are a black woman, you cannot own a car, you cannot drive a car, you cannot own property. I can tell you the rules were much stricter than even during apartheid. So what happened during that time? This guy, this person in Charles Parham, they employed a black woman to clean the Bible college. So all that she must do, she must cook, she must clean, and then she must look after some of the children. She must also be a nanny for the white people's children. So one day while she was cleaning, and Parham was lecturing, he was lecturing out of Joel 2. And I want to read to you now Joel 2 so that you can see what happened there. Joel 2:26. Now imagine for yourselves, 28. She is a black woman that's not allowed, and she are the least of the least. She's only cleaning, and while she's cleaning, Charles Parham read the following words. He said, "And it shall come to pass afterward," it means in the last days, "that I will pour out my spirit upon all flesh." While she's brooming, she asked the question, "Lord, am I also included in all flesh?" En die Heilige Gees sê vir haar, "Yes. And your sons and your daughters shall prophesy." And sy said, "Lord, but I'm a daughter. Am I also included in this?" En die Heilige Gees sê vir haar, "Ja. And your young men shall dream dreams." And also, verse 29, "And also upon your servants and upon your handmaids in those days." Sy sê, "Lord, but I am a handmaid. Am I included in this?" En hy sê, "Ja." Hy said, "Lord, is it possible that you will exclude the Holy Spirit from them and put it upon me?" And the next moment in the Bible college, he started to speak and pray in tongues. Toe val die vuur op haar. Terwyl die vuur op haar val, verstaan hulle nie wat aangaan nie. But in the same time, she received the gift of healing. So when they had conferences, the conferences was only for the white people. Her name was Lucy Ferron. You can Google it. Lucy Ferron. When they had conferences, Davey, what happened? They called this black woman in to come and pray for the white people so that they can be healed. And this started to happen. She had the gift of the Holy Spirit. She healed so many people, and then she had to leave again. And then they are calling her just in to pray for the healing. And out of this place, she starts her own ministry. And she employed a man with the name of William Seymour. Wie van julle het van William Seymour gehoor? So William Seymour is not the igniting fire of Azusa Street. He came from Luciferon. En van hierdie vrou af, she started to teach William Seymour how to tarry, how to lay on his face, how to pray in tongues, 3 hours, 5 hours, 8 hours a day. Until the power and the Holy Spirit came down, and then they moved to Azusa Street, and then whole revival went through the whole of America. So you don't need, you cannot pray. And let me just explain this to you. So when that movement went down of Azusa Street, dit was die laaste een wat daar was. There was ministers that came out of that movement. One of them was John G. Lake. That came out of Azusa Street. He opened 600 churches, I think in 2 years' time. 600 verskillendes in die wêreld, waarvan die AFM, die AGS in South Africa is one of them. John G. Lake, he came over to South Africa and he had a healing ministry. He came from the Azusa revival, the whole movement that came from there. This whole movement started out of one woman to be at the right place at the right time. And then she started to pray in tongues and minister, but the Holy Spirit, she was in that college for a couple of years. William Seymour went to Bible college, still under that law, but he had to sit outside and listen through the window while they were teaching, and he could take notes because he was not white. He could not attend the meeting on the inside. So what I want to tell you this morning, we have to become and come to that place that we have to seek His face only. Ons moet net sy aangesig begin soek. En ek weet nie, manne, ek weet hier waar ek staan, ons is hier op jaareinde na volgende jaar. En vir my gaan dit nie oor as ons net 5 is op 'n Vrydag. Ek weet ons is Maandag 5, ons is Dinsdag 5. And we only want to move where the Holy Spirit wants to move us in. You see, the problem is, en ek sê dit met baie groot respek en met gesag, ontzag vir oom Angus. The Lord called him to call the nations into mighty men and gatherings. But you can have 1,000,000 people in one place and pray for an hour, but you will not see a miracle in that hour. Because there was no one that was tarrying. Jy kan nie 1,000,000 mense bymekaar bring en dink in 'n uur se tyd gaan iets gebeur nie. You can rather have one person that is tarrying for 2 years, 3 years or 4 years, 8 hours a day, and then the Spirit of the Lord will come down because of faithfulness. Jy kry nie die Heilige Gees, the Holy Spirit is not cheap. Om die sleutel te kry for heaven to invade. Ek het een aand vir ek het gister vir Ritchie gesê, hy was een aand by. Ons het een aand die voorreg gehad om net 'n skreefie, 'n glimps te ervaar wat doen die Heilige Gees when the glory of the Lord is come down in a place. So ons het op 'n stadium buite in die straat geworship. Woensdaande. En 'n ouers het my dogter het op Facebook raak geloop. En die seentjie was 4 jaar oud gewees en hy moet chemoterapie kry. En my hart het net uitgegaan en gebloei vir daai klein seentjie, vir die ouers. En as 'n oupa en as 'n pa het ek net geween in my ore. Toe vra ek vir haar, kan hulle hom nie vra of hy hulle kan kom vir gebed nie? Ek meen, wie is ek om te bid? En ons het 2 jaar terug, Richie, ek dink dit was 2 jaar terug gewees, hier buite. En ons is die keyboards daar gehad, die musiek, en ons het geworship, en die ouers het gesê hulle kom, en die volgende slag toe stop daar 3, 4 karre daar, en toe die ouers daar stop, en ek bring die seentjie aan, toe sien ek, maar hierdie 10, 12 mense wat daar is, verwag, ons moet nou dadelik net bid. En ek ervaar net 'n religious spirit, 'n godsdienstige gees. Ek voel, dis so toe, jy kan nie eers bid soontoe nie. And in a moment, the Holy Spirit said to me, ask the parents if they know their son will be healed by 2 or 3 o'clock the next morning. Are they willing to pray from now 6, 7 o'clock in the evening till 3 o'clock the next morning? En ek vra vir hulle, sal julle bereid wees om van 7 uur vanaand tot 3 uur môreoggend te bid, as ons weet, die Heilige Gees kom 3 uur eers af, die hemele is oop, en nou kan ons vir hom bid. Ek sê, want ek is bereid om dit te doen. En hulle het my so gekyk, maar ek weet, hulle het my geantwoord sonder om iets te sê. So in a moment, I could just feel that religious spirit just went away. Hy's net weg. And we started to pray in tongues and started to pray for about an hour, hour and 10 minutes, 15 minutes worship. En ek onthou, dinge het nou na my toe gekom. Dieter, toe sê hy vir my, die teenwoordigheid is hier, maar ek voel die teenwoordigheid hier, hy sien. Ons roep die seentjie na vorentoe, en Richie was by, en in 'n oomblik, terwyl ons bid, toe sien ek Dieter begin net te ruk, en ek ervaar iets het gebeur. En ek sien, kyk na hierdie seentjie, en ek sien sy hele gesig verander. Verhelder. En Richie kom van agteraf, hy sê, in die tyd wat ons bid, het hy 'n weerligstraal gesien wat inkom, soos 'n weerligstraal, en hy het binne in hom ingegaan, in Marie ingegaan. 2 weke later kom hulle en hulle stuur 'n boodskap uit. Hulle het bloedtoetse laat doen by die hospitaal. Al wat hulle kry is dry blood vessels. Droë bloedwessels, niks. Hulle stuur hom terug met antibiotika. So then the Holy Spirit started to speak to me. He said, where the glory of the Lord is, sickness is illegal. So in Azusa Street het hulle departemente gehad. They don't have a children's department, women's department, and this department and that. They had a department for crippled people, a department for cancer, a department for this. Daai een van hulle het 22,000 krepeles laat loop. 22,000. You cannot do it on your own. Dit wat daar gebeur het en dit wat gaan gebeur in Suid-Afrika. Nothing will happen in this nation unless or until someone, one person, is standing up and say, I am willing to tarry. I'm willing to die. So I just call the 5 prayer warriors that is praying with us, the 5 of us in the morning, and said, ons vat dit treetjie vir treetjie. We cannot copy and paste what has taken place. Ons kan nie gaan copy and paste wat in Azusa Street gebeur het nie. Ek kan nie copy, but we will ask the Holy Spirit next year. And then we will start to press in. So manne, wat ek vir julle wil sê, as hierdie my laaste boodskap of die laaste boodskap moet wees, I don't want to stand here on Friday mornings. I only want to move where the Holy Spirit wants to move us. Ek wil net beweeg waar die vloei van die Heilige Gees is. We cannot do. Jy weet, ons het elkeen 70 tot 80 jaar gekry. That's your time here. Wat doen ek en jy in die tyd wat vir ons gegee word? Elke dag wat 'n dag wat verby is, is 'n dag verby wat jy nie kan gaan nie. Jy kan 70 wees en begin inpres. Jy kan 50 wees en inpres. Jy kan 20 wees. Almal gaan nie kom en sê, I don't want to tarry. Dis nie vir elkeen. This message is not for the multitudes. This message is for a person that feels in his heart, I want to be part of this. I want to be part to tarry. En ek weet om daarin te gaan. Ek het klaar vir Willie hulle gesê, as ons begin volgende jaar, we have to start on Thursday evenings, 9 till 5. But what we will do, we will give slots. Willie will take a slot for an hour to pray in tongues, and then the next person, then the next person, then the next one, and then the next one, until 5 o'clock the next morning. And when the people, more people will come in, one will read the word and the other one will pray in tongues. So we will do it through the night. En soos wat dit gaan gebeur, gaan die Heilige Gees vir ons jong mense stuur wat honger is. Dan sê ons vir die jong mense, okay, ons kom donderdag, maar nou vat julle Woensdae ook. So we have to increase. You see, you kindle a fire by striking the match and just put, it's just a little flame. A little flame. It can start with one person. But out of that one person, we can change this nation. We can change Africa. And I believe this is Africa's time. Toe ek na Theodore F. Jong luister, toe sien ek, hulle begin tarry nights in Nigerië te doen. They started to press in. Pierre Spies het altyd gesê, niks gaan verander as jy nie verander nie. Nothing will change if you are not changing. Nothing in this nation will change. Ons kan nog 1 miljoen mense by iets time bymekaar bring vir 'n uur en hoop vir 'n wonderwerk. Iemand het my 'n jaar daarna gebel en vir my gesê hulle doen weer 'n uitreik of 'n gebed daarso op daai selfde terrein. En hierdie naweek gaan hulle gaan en dan gaan hulle al die sangomas en die voorvadergeeste pak gee. Toe dink ek, dis maklik. Sommer net vir 'n naweek. There's a place to press in. There's a price to press in. There's a price to press in. So Father, I just want to come this morning. And I just want to come and release this word unto your people. I pray that the seed of this word, even one, if one person can change, as daar een is wat in sy hart honger raak, een in sy hart, then this message was for him this morning. It was die moeite werd gewees Want U het die prys vir ons betaal. You have tarried for us in Gethsemane. You have tarried for us. Wanneer U ingedruk het in Gethsemane, het U vanoggend hierdie manne in Bloemfontein raak gesien. Heilige Gees, Jesus het ons raak gesien. Vanoggend. Dis wat hy vir ons gedoen het. Wat is ek bereid om vir hom te doen? We want to give you praise and honor. We want to give you praise and honor for this. Ek weet in hierdie tye waarin ons ingaan vir tye lank nou al, loop André met hierdie burden rond. Daar's meer, maar ons kry nie. Daar's meer, maar ons kry nie. I can tell you in a place of tarry, there's no place for a religious spirit. If you tarry and if you pray, there's no place for a religious spirit. There's no place for darkness. There's no place for ancestral worship. There's no place for a Jezebel spirit. There's no place for an Absalom spirit, because your eyes are set on the cross of Jesus Christ. Your eyes are fixed on the cross. Father, and we know that the same what we experience here, divine restoration is also experienced with them. They have glory nights now in the same time. But we're going to press in. We're not going to look upon other people and anything else. We're not going to look on the gifts that we can receive. We only will put our eyes on the cross of Jesus Christ. En selfs die woord wat ek vir Wilbur vir jou en Ritsie, vanoggend ek word wakker, ek kry die woord. You have prayed an hour in the morning and then you went out. Julle gaan bid 'n uur en gaan julle uit, nê? Nee. But you can increase the hour to 2 hours or an hour and a half and then you go out, because then the power will increase in you. You will double up now the power. You will double up the power and you will even double the anointings and the miracles in the street. And the people and everyone, everything will be double. The more you press in, the greater the fire. You can press rather in for 2 or 3 hours and you will be a living fire, a living sacrifice, a living altar for the kingdom of God. The people, you won't even have to pray for people. They will just come close to you, like the shadow of Peter. Peter was in the upper room, but the moment when the Holy Spirit fell upon him, only his shadow was enough to heal people. Only his shadow. We don't have to pray for people. When the glory will come down, your shadow is enough, Jesus. Your shadow is enough. This is the place that we want to press in. Father, I'd rather stand and stick with 5 men that is willing than with a tent or a congregation full of people, but they are in religion. Full of religion. I'd rather stick with 5 men. And I know 5 is not a coincidence. It's the number of grace. That's the same amount what John Wesley started. 5 men. And you show us 5 is enough. I need 1 man to stand in the gap. 1. So Lord, I want to give you all the praise and all the honor. Holy Spirit, I pray now that this message will come and burn into the hearts. This word will come and burn now into the hearts. That the seed come and burn. Our life is not in our hands. It belongs to Jesus Christ. There are brothers that already left us. They are now with the Lord Jesus Christ. But maybe if they had a chance to come back today, they will tell us, go and press in. Go and press in more. Heaven is real. Hell is real. Jesus Christ is real. Press in. Lay aside all your other things. The Lord will do your planning. He will look at your finances. You can press in. He will organize. He will open the storerooms. He will give you clients. He will give you work. He will give you opportunities what you have never seen in your life before. Even while you are praying, the clients will call you. Then they have to wait for you. So, Father, I want to give you praise and honor as we seal off this morning. And as the Holy Spirit has just come down and delivered this message and on fertile hearts this morning, as we seal off, we want to give you the praise. I want to give you the glory. I want to give you the honor for everything that you have done for us. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Amen. You can send the offering basket. Riboturu. Ons is Vader, dankie. Een van ons boetas het 'n groot offer gesaai in ons rekening. Heilige Gees bid. Daar's behoefte daar buite. Ons sit met Frans se hofsaak wat voorlê, kostes daar van ons broers hier kort voertuie wat in ministry is, maar Jesus is getrou en hy doen die onmoontlike. Terwyl ons so die offering opneem, kom ons bid net vir Frans de Tooy. Frans, ek wil net vir julle iets sê. Frans wat wat in 92 lewenslang gekry het. Die ander gevangenes wat lewenslang gekry het, party van hulle het 14 jaar dan is hulle uitgelaat. Party het 20 jaar gekry, dan is hulle vrygelaat. Politieke moorde 20 jaar vrygelaat. Hy staan op jaar 28, 29. Hulle het hom teruggestuur, geen paroolvoorwaardes gebreek nie. Hy is 'n unieke saak wat gebeur. So Lord, we want to bring Frans de Tooy now before your throne of mercy and grace. We ask for your mercy upon this case, Lord. We know that our counselor, our advocate is Jesus Christ. But we have appointed a woman to come and stand in the gap for him. Father, we pray now for speedily released, that the testimony of Jesus Christ can come. And his testimony, what he received when he accepted Jesus Christ in Grootvlei gevangenis, where he have become born again, baptized, filled with the Holy Spirit. It's now time for him to be released, like in Isaiah, where the prison doors will be opened. The prison doors will be opened for him. We stand on this in the mighty name of Jesus. Father, thank you for the seed. We pray your Melchizedek blessing over the seed this morning. Blessing, receive the blessing of the Lord. Receive it, a multiplication in the seed. And thank you, Lord, when I release the priestly blessing over us this morning. Receive it. Receive the blessing of the Lord over your life, over your health, over your family, and over your children, and everyone near to you. Yevarecha Adonai Vishmerecha. Ya'er Adonai Panavelecha Viucheneka. Yesa Adonai Panavelecha Yevashem Lecha Shalom. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you, be gracious to you. I want to be part to Terry, en ek weet om daarin te gaan. Ek het klaar vir Willie hulle gesê, as ons begin volgende jaar, we have to start on Thursday evenings, 9 till 5. But what we will do, we will give slots. Willie will take a slot for an hour to pray in tongues, and then the next person, then the next person, then the next one, and then the next one, until 5 o'clock the next morning. The Lord lift up his countenance to you and give you his shalom. Amen. Amen. Thank you, Holy Spirit. Terry, Terry, Terry. Father, I pray that this word Terry will just go with them, follow them, that this word will follow them in their mind, in their conscious and in their subconscious, day and night. Maak hulle wakker in die nag met die woord Terry, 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 Terry until, Terry until. Thank you, Jesus.